Nou ons het sopas na Rona van Niekerk se musiekvideo vir haar nuwe enkelsnit Volkleur Lewe gekyk, wat deur Lenet Beer se boek Lewe in Volkleur geïnspireer is, en Rona en Lenet sluit nou by ons aan. Baie welkom aan albei van julle. Baie dankie. Dankie, Elsa. Rona, ag, weet jy, my innige simpatie. Na aanleiding van die een wat deel was van die video, nee, ek spot sommer net. Ons ken mekaar nou Elsa, al ek jare. vergewe jou onmiddellik. Maar waar het die idee van Volkleur Lewe ontstaan? Volkleur Lewe is 'n viering van my eerste enkelsnit Leef jou rede wat in die begin van die jaar vrygestel is, en Volkleur Lewe vier net innerlike groei en wees wie jy is. So gebaseer op die boek Lewe in Volkleur vier ek saam met Lenet dat jy jou kleur nie moet verdof nie en dat jy werklik waar jou ware self moet ontdek en leef ten volle. So die inspirasie agter dit is my innerlike groei ook, en ek het dit deur Lenet se boek ook raak gesien en kon leer. Nou Lenet, hoe sou jy sê het jou boek haar liedjie beïnvloed? Kyk, ek dink die ding wat my geraak het, is dat Rona dit verstaan. Sy het regtig hierdie liedjie kom asem gee. Nie die liedjie nie, sy het my Die dit wat ek temperamente. doen, sy het my roeping kom asem gee. Want sy verstaan geel wat lig is. Sy verstaan rooi wat vuur is en groen wat rustig is en blou wat diep is. Sy verstaan dit en daarom kon sy lewe aan dit gee deur melodie by te bring. En ek voel, joh, ek kan nie eers vir jou sê hoe ek voel oor dit nie, dat dit haar geïnspireer het en dat dit baie ander mense kan inspireer dat hulle hoef nie in grys te lewe nie. Hulle kan in volkleur leef, maar net as hulle weet hoe. En ek dink dit sluit ook baie mooi by mekaar aan, want ek meen, jy kan hoor dit is 'n baie positiewe en 'n opbouende liedjie vir mense ook om, jy weet, hulle te aanvaar soos wat hulle is en werklik net voluit te leef ook. Ja, die refreingedeelte lê klem daarop om te sê as jy iemand is wat kragtig en passievol is, wees dan so. As jy wil lag, lag. Wees as jy 'n blou persoon is wat aanhou bou, bou en wees lojaal teenoor jou mense. As jy immer groen is, wees net daai persoon wat altyd daar is vir jou mense. Ja. En watter deel van hierdie lied voel vir jou die meeste persoonlik of die meeste kragtig? Die gedeelte wat sê wees jouself, sit jou hande in die lug, jy kan tikkie draai, draai die reënboog om, maak dit jou skoppelmaai. Daai is net 'n gedeelte, daai wees jouself is daai vrymakende gevoel van wees net wie jy gemaak is om te wees. En dan wil ek vir 'n oomblik nou terugkom na die boek toe ook. Ek bedoel, dit is 'n boek wat al soveel mense gehelp het, maar ek meen, dit strek nou al wyer as dit, want jy beweeg nou al na leer ook in kleur of wat? Leer en kleur, ja. Leer en kleur. Jy moet my nooi dat ek oor dit kom praat, Elsa. Maar dit gaan nou oor Rona. Ja. Ons sal later na jou toe uitreik. Die span sal besluit of hulle met jou wil gesels. Ja, goed. Maar nee, ek dink net dit is werklik vir my so 'n viering, wat jy beskou hierdie liedjie as 'n temalied. So, dit gaan nou my temalied wees voordat ek optree. Ek is springbly opgewonde, Elsa, en weet jy wat? Kon jy optel die pragtige Afrikaanse beeldspraak wat sy gebruik het? Ja, dit is Nee, dit staan uit. skoppelmaai en al daai goedjies. Dit was vir my fantasties. Ja, op daai noot wil ek graag erkenning gee aan Francis Grobler. Sy was medeskrywer aan van hierdie pragtige Afrikaanse woorde. Dit is baie oulik en selfs die konsep van die video ook, want ek dink dit is 'n unieke konsep na aanleiding van die wit wat ook daai lig, dink ek, bietjie meer uitbring in die klere. Ja, en elke vrou wat deel was van hierdie musiekvideo het net hulle self in eie reg gewys en dit so geniet en ook uit hulle boks uit geklim om iets te probeer. Nie almal doen dit elke dag nie, so dit was vir hulle ook 'n vrymakende proses gewees. En Lenet was die rakkertjie. Ja. Sy was. Maar weet jy waar wil ek al geluk wens? Toe ek daar aankom en ek sien die verskeidenheid van mense. Toe dink ek, hoe raak kon Rona vat met die keuse van die mense? Rona, ek wil oplig vir jou sê dankie dat jy deel in my roeping in hoop vir mense. Dankie dat jy my raak gesien het. En ons het 'n minuut oor, maar net vinnig, albei van julle moet net kortliks antwoord. Hoe hoop julle inspireer hierdie liedjie mense wanneer hulle daarna luister? Ag, ek hoop mense besef ek hoef nie soos iemand anders te wees nie. Ek kan die kritiek in die verlede laat gaan. Ek kan my kroon wat ek het afstof, opsit, terugsit en myself in die spieël kyk en sê ek gaan wees wie ek is. Al is ek in 'n seisoen waar daar dalk terugslag is, ek gaan net wees wie ek kan wees in hierdie seisoen en my eie self. Wees. En weet jy wat? Ek gaan vir Rona gebruik by skole. Kan jy dink hoe lekker gaan ons kinders inspireer om in volkleur te lewe en net te wees? So ek is dankbaar teenoor die Here, ek is dankbaar teenoor haar, ek is dankbaar teenoor Good Morning, Goeiemôre vir die geleentheid wat ons dit vir die mense kan wys. Wel, jou tyd is nou verby. Ek is jammer Jou tyd is nou verby, maar jy kan weer kom kuier, hoor. Dankie aan albei van julle wat vanoggend hier was en dankie dat julle vanoggend saam met ons gekuier het. Ons maak môre weer so. Maak seker jy skakel dan weer in.